Hierdie Kaapse blad het ek nou 3 dae. Elke aand op die koolstoof so 3 of 4 ure. Eerste aand gepotbraai. Gisteraand het ek so 'n koppie of 3 water bygegooi en gekook. En vanaand het ek hom weer so 2 ure op die koolstoof met 'n bietjie water gekook. En dan lyk 'n Kaapse blad so. Ons boere is te haastig, ons wil alles in 3 minute klaar kry. Dit werk nie met vleis so nie. Dan trek ons die Kaapse blaadjie so uitmekaar uit. Dan lyk hy so met sy sous. En dan haal ons die beentjie van die blaadjie so uit dat daar niks is om af te eet nie, en dan eet ons hom saam met geel mieliepap. So maak mens 'n Kaapse blad in die swart pot op die koolstoof.